Ek weet wat gebeur het. Hy het weer probeer om sy ma se ou ring te recycle. Jy sal asseblief nou ophou. Hoekom het jy nou net ja gesê nie? Jy's so mal oor jou. Ek praat van die feit dat iemand julle gister hier in die ruskamer mekaar so arms gesien het. Wat? Ek stel voor jy kry jou storie agter mekaar. Jy's immers 'n getroude vrou en jou man gaan nog minder beïndruk wees as ek. En ons gepraat van daai verrassing. Wel, dis hoekom ons hier is. Ek dink tog julle gaan dit geniet. Kyk net. Ek sal hulle alles vertel. Jy is nie die enigste een wat agter tralies kan beland nie. Naomi is onskuldig. En ek sal enigiets doen om haar te beskerm. Is jy okay? 25, 26. Stefan, is jy okay? It's fine. Hy probeer ons ontseën nie in die hoop dat ons sal uitrafel en iets laat val. Wat beteken hy weet ons jok vir hom? Dit sal 'n groot slag vir Annelies wees. Jy besef as haar man haar los, dan jy weer 'n kans. Jy het ook daaraan gedink, Strei. So 'n houding gaan jou nie baie ver bring nie. Jy wil skuldig aan toe saam geslaap het, nou as jy bang jou man vind uit en nou wil jy vir my ontsla raak.